toe. Dis oefen vir die troue. Hoekom is ons flat 2 by 2 meter lang? Ons deel 'n enkel bed en 'n badkamer met killer. Wat the? Wat? Werner! Wimpie! Werner! Hey, Katrien. You girls, numpties from South Africa, ready for initiation. I'm starting to think you don't really want us here, coach. The committee wants you here. I do not. Werner, daar's nog 'n opsie. Van ons begin ons eie Suid-Afrikaanse rugbyspan en wens self wat prys geld. South African rugby players that want to kick some bomb ass. Ons kort net 'n coach. Het ons net iemand met jou ervaring nodig om ons nuwe Suid-Afrikaanse span te coach. Welcome to London! Hi, my Ek is nou volkome volwassen. Tot ek genoeg geld verdien het om my jeugd terug te koop. Ek het al die ideale geleentheid vir om 'n bietjie geld te maak. Wat? Meet your team. Have you ever even played rugby? Of course. Play for the box. The box? Yeah, the blessed box. The rugby club is outside Lodi. So, ons trou is in die span saam. Hulle het potentiaal. Bruno Versaag. Klink so 'n donkie wat vir Black Beauty gespyker het. Ek sien jy speel rugby. Nee. Ek sit deeltyds 'n rugby model. Ek dink rugby is Morone. Waarom jy hier in Engeland? Ek is hier om rugby te speel. So ek dog rugby is net vir Morone. Ek is bereid om een te wees om die pommies ding of twee te wees. Plus Katrien praat jy altyd van die vlakste game. Wimpie's getrouwd met sy rugby. Ek is net die mistress. Ek seker as hy tussen sy rugby nou moet kies, kies hy jou. Ek weet regtig nie hoekom ek jou verliefdesadvies vra nie. So, wat doen ek? Hy fit sien. In jou kop is dit rugby, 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 Katrien. Maar in 'n Nigel Stoer se kop is dit Katrien, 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 Stoer vir Katrien. Dink 'n bietjie daaroor.